Jesus, alles en elkeen. Dit is ononderhandelbaar wie ons is en waar in ons glo, ook vir hierdie jaar wat voor ons lê. Verlede jare die Here vir ons sy liefdeshart kom wys in dit wat hy gedoen het deur Jesus vir ons. Hierdie jaar het hy baie sterk op ons harte gedruk. Daardie liefde wat hy in ons harte ingeplant het, moet deurbreek na 'n verlore wêreld wat skree vir hierdie liefde. Ons gaan deurbreek met God se liefde van my na jou, na 'n verlore wêreld.